Ek het daai ou projek vir my bietjie afgestof en kathedraal oorgekoppel. Nou wat ek hier gedoen het is hierdie eerste paneel is 10 watt en die een onder is ook 10 watt. So is 20 watt, maar ek het die twee in serie gekoppel. So dis 12 en 12 maak 26 volt. Nou hierso is 'n LED binne-in, of LED ligte wat van hier is die LED se krag. Hy trek krag uit die battery uit om die LED's aan te sit. So som panele kry die LED krag. Dit maak 26 volt. Dit gaan in hierdie die ding in. Daar so gaan die 26 volt gaan daarin. 12 volt kom daar uit wat deur die battery laai. Nou kyk, ek lyk my die battery laai nou. Ek weet nie presies hoe nie, maar ja. Hy was 12 is en 12.2, so hy stadig maar seker my laai. So ek sal maar los tot môre toe, te kyk wat maak hy. Waar is die battery môre? So die goeders werk wat hulle op die YouTube die video gemaak het van. Ek gedink dit werk nie, maar lyk my dit daar is potensiaal, dit kan dalk werk. Sal ek môre kyk nou hoe lyk hy. Ja, die solar charge controller. Dan kyk daar is die sonpanele pyltjie wat wys die battery laai. En daar is die output vir die 5 volt wat ek hier kan 5 volt uitkry. So daar kan jy mooi sien hoe werk die dinge. Iets gebeur hierso. Hehe.